Goeiemôre broers en susters, baie welkom by die uitsending van die erediens uit die NG Kerk Kimberley. Mag die Here gee dat ons met mekaar verenig, al is ons afstande van mekaar, en mag hy ons seën met sy teenwoordigheid. Ons begin en ons sê saam, ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy bly vir altyd getrou en kan nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Ons ontvang ook 'n seëngroet. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here. Ons antwoord op hierdie groet waarmee die Here ons groet met 'n lofsang, lied 362, daarvan al 2 die verse. Nadat ons die Here se lof gesing het, buig ons ons hoofde en ons harte en ons gedagtes en bely ons skuld met lied 247. Daarvan ons sing dit 2 keer. Is getrou en regverdig. Hy hoor elke skuldbelydenis, net soos wat hy elke lofsang hoor. Hy hoor elke roepstem en daarom antwoord hy met vergifnis, vryspraak, omdat hy 'n liefdevolle God is. Kom ons herinner mekaar daaraan met lied 245 se tweede vers.
Kom, ons bely ons geloof, ons doen dit saam soos wat die bedoeling is, dat ons almal, elkeen, sê, ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. As ons hier vandaan as gelowiges ook vertrek, dan stuur die Here ons nie met leë hande weg nie, of leë harte of leë gedagtes nie. Hy stuur ons met hierdie geloof wat ons nou in woorde gesê het, maar hy stuur ons ook met sy wet, de opdrag, om lief te hê. Die wet klink so, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag, en jou naaste soos jouself. Dan skryf die evangeliste in hierdie woorde, is die hele wet en die profete saamgevat. Dit sê wat die hele Bybel sê, God is liefde. En Jesus het vir sy disippels gesê, as julle mekaar lief het, sal die wêreld weet, dat julle my disippels is. As julle mekaar lief het, as julle die wêreld lief het, sal die wêreld weet, dat julle my kinders is. Dank die Heer. Kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Here onse Vader, baie dankie vir die wonder van u liefde en u genade. Vir die wonder dat u my vir ons u kinders gemaak het. Al was ons verlore in ons sonde, het u die wonder gedoen om ons as u kinders terug te neem, u eiendom te maak. Daarom hou ons erediens. Bring ons aan u, die Skepper van hemel en aarde, al die lof en die dank dwars deur ons lewe. Ons doen dit deur in tyd, omdat u in u groot barmhartigheid nie by ons verby gegaan het nie. Dankie dat ons dit ook vandag kan beleef, dat ons dit vandag
as deel van ons geloofslewe, maar ook deel van ons algemene lewe, kan ervaar dat U naby is, dat U vir ons sorg, dat U ons nog nooit vergeet het. Ons bid vandag vir mense wat swaar kry, vir mense wat siek geword het aan corona, maar ook so baie ander dinge wat met mense gebeur het in hierdie tyd. Mense wat in hartseer gedompel is, mense wat moedeloos geraak het, mense wat gewoon moed opgegee het. Ons bid vir mense wat besluite moet neem oor die toekoms. Vooral hulle wat besluite moet neem oor ander se toekoms. En ons vra dat U vir hulle wysheid sal gee, dat U hulle sal toerus met krag en moed en durf om hoop te bring vir ons wêreld, ons land en al sy mense en die hele wêreld. Dankie dat U in elke omstandigheid, in elke tyd van die geskiedenis, U woord laat praat het. Daarom vra ons dat U ook U woord nou vir ons sal oopmaak as ons dit lees, dat ons U stem kan hoor, en as ons dit oordink, dat ons ook daarin iets van U stem sal hoor. Ons bid dit saam om Christus se ontwil. Amen. Vandag se skriflesing kom uit Daniël hoofstuk 3. Onder die opskrif van Daniël se drie vriende uit die brandende oond gered, lees ons: Koning Nebukadneser het 'n goue beeld laat maak, 30 meter hoog en 3 meter breed, en dit laat oprig in Daradal in die provinsie Babel. Toe het hy opdrag gegee dat al sy amptenare, die gouverneursgeneraal, die gouverneurs, die administrateurs, die raadgewers, die tesorie amptenare, die regters, die landdrogste, al die hoofamptenare van die provinsie bymekaar moes kom vir die wyding van die beeld wat koning Nebukadneser laat oprig het. En hulle het voor die beeld gaan staan. Aankondiger het hard geroep: Alle volke, nasies en taalgroepe, julle word beveel. Wanneer julle die geluid hoor van trompet, fluit, siter, lier, harp, 'n ander blaas of musiekinstrument, moet julle buig voor die goue beeld wat koning Nebukadneser laat oprig het en dit aanbid. Wie nie buig en die beeld aanbid nie, sal onmiddellik in 'n brandende oond gegooi word. In die volgende verse word die Jode wat nie voor die beeld wou buig nie, by name Sadrag, Mesag en Abednego in vers 12, vir wie U in beheer van die administrasie van die provinsie Babel geplaas het, wat hulle steur hulle nie aan U bevel nie. Hulle dien nie U God nie. Hulle aanbid nie die goue beeld wat U laat oprig het nie. En toe het Nebukadneser woedend geword en vir Sadrag, Mesag en Abednego laat kom. Die manne is voor die koning gebring en Nebukadneser het vir hulle gesê: Is dit waar, Sadrag, Mesag en Abednego, dat julle my God nie dien nie, die goue beeld wat ek laat oprig het, nie aanbid nie? Nou kyk, dit sal in orde wees as julle bereid is om te buig en die beeld te aanbid, sodra julle die geluid van die trompet, fluit, siter, lier, harp, ander blaas of musiekinstrument hoor. Maar as julle hom nie aanbid nie, sal julle dadelik in 'n brandende oond gegooi word. En watter God sal julle uit my mag red? Sadrag, Mesag en Abednego het koning Nebukadneser geantwoord: Ons hoef U nie hierop te antwoord nie. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond, en hy sal
ons ook red uit uw mag, zelfs als hij dit niet doen nie, moet u weet dat ons uw God niet zal dienen, die goue beeld wat u opgerig het niet zal aanbid nie. Die volgende verse vertel dat Nebukadneser wit geword het van woede en die oond sy temperatuur so hoog gemaak het dat die mense wat vir Sadrach, Mesach en Abednego daar moes ingooi self doodgebrand het en hulle is in die brandende oond gegooi. Dan die vraag, toe het koning Nebukadneser verskrik opgespring en vir sy raadgevers gevra het, ons dan nie 3 manne vastgebind in die oond gegooi nie? En hulle sê vir hom, dit is so, u majesteit. Hy sê toe, maar ek sien dan 4 manne wat vry en ongedeerd rondbeweeg in die vuur, en die vierde lyk soos 'n hemelwese. Toe het Nebukadneser na die bek van die brandende oond toe gekom en geroep, Sadrach, Mesach en Abednego, dienaars van die Allerhoogste God, kom uit hierheen. En Sadrach, Mesach en Abednego het uit die oond uitgekom. Toe die gouverneursgeneraal, die gouverneurs, die administrateurs en die raadgevers van die koning naderkom, sien hulle aan die manne dat die vuur niks aan hulle liggame kon doen nie, dat hulle hare op hulle koppe nie eens geskroei was nie, en dat hulle klere niks mekeer het nie. Jy kon nie eens ruik dat hulle in die vuur was nie. Toe sê Nebukadneser, aan die God van Sadrach, Mesach en Abednego kom die eer toe, hy wat sy engel gestuur het en sy dienaars gered het. Hulle het op hulle God vertrou en het die koninklike bevel veronagsaam en hulle was bereid om hulle lewe te verloor eerder as om enige God behalwe hulle God te dien of te aanbid. Daarom vaardig ek 'n bevel uit dat enige persoon van watter volk, nasie of taalgroep hy ook is, wat met minagting praat oor die God van Sadrach, Mesach en Abednego in stukke gekap moet word en dat sy huis 'n puinhoop gemaak moet word. Daar is immers geen ander God wat in staat is om so te red nie. Die koning het toegesorg dat het voorspoedig gaan met Sadrach, Mesach en Abednego in die provinsie Babel. Ons lees tot sover. Geloof is nie geloof in die geloof self nie. Of kom ek sê dit anders? Ek glo nie my geloof nie. Daar word dikwels na die doeltreffendheid van geloof verwys en gesê dat die sterkte van my geloof het gemaak dat daar iets positief gekom het. Dit wat ek gedink het oor 'n spesifieke situasie en so geglo het dat het uitgewerk het. Een mens hoor dikwels die uitspraak dat iemand sê, ek glo vas dat het so of sus sal gebeur. En dan met hierdie vaste geloof sit ons nog iets daarby om ons te verseker dat ons op die regte pad is of besig is om die regte ding te doen. Ons sing geestelike liedere, ons bid, ons lees die Bybel. Ons spreek onsself hard aan as ons dalk wil twyfel of onsself oortuig dat ons nie genoeg geloof het nie. En toch sê die Bybel dat ons alles wat nodig is, alles wat ons nodig het om uit die geloof te lewe, van God gekry het. Ek lees die story van 'n pa wat 3 klein kindertjies het en 'n ernstige siekte opgedoen het. Een deel van sy familie het 'n goeie dokter aanbeveel, terwyl 'n ander deel van die familie daarop klem gelê het dat hy meer geloof moet hê. Hy het besluit om die geloofsgroep se voorstel te volg. Maar die siekte het nie weggegaan nie.
Dat het dwars deur sy lichaam versprei en net erger en erger geword. En toe het sy familie met die groot geloof gesê, hy het nie genoeg geloof gehad nie. As hy meer geloof gehad het, sou die siekte weggegaan het. Dit was 'n verskriklike ding om vir die man te sê. Sy familie het gesê dat hy sal sterf, omdat hy nie genoeg geloof gehad het nie. Uiteindelik het hy gesterf, maar nie sonder geloof nie. Sadrag, Mesag en Abednego het nie geloof gehad in hulle geloof nie. Hulle het nie op hulle geloof vertrou nie. Hulle het nie geweet wat met hulle sou gebeur nie. Hulle geloof is nie gemeet aan die grootheid daarvan nie, maar aan die grootheid van hulle God. Hulle het hulle vertroue in God alleen gestel. Daarom sê ons, leer ons van kleins af, dat geloof 'n uitdrukking is van vertroue in God. En dit is moontlik om te glo dat God behoort te doen wat jy dink hy moet doen. 'N mens sou oor God kon dink soos 'n mens oor ander mense dink. Jy kan so vasglo in jou geloof dat 'n spesifieke saak jou later vas kan laat glo dat dit in God se beste belang sou wees om te doen wat jy self wil hê moet gebeur. Hier sou iemand kon bid dat die Here die Palestynë wat Israel so teister van die aardbol af wegvee, of die Taliban, of ISIS in die meer recente tyd van die aarde af verwyder. Ek hoor van 'n man wie se dogter beenkanker gekry het en hoor toe dat haar been geamputeer moes word. Hy het ernstig begin bid dat God haar so sal genees dat sy haar been kan behou. Hy het vasgeglo dat God haar kan genees en dat sy haar been sal behou. Hy het in sy gebede ook beloof dat hy daarna alle eer aan die Here sal bring deur getuienis af te lê van wat God gedoen het. Hy het so sterk geglo dat God sy versoek sal toestaan dat hy op die dag van die operasie die dokters gevra het om weer 'n beentoets te doen voordat hulle dit sou afsit. Die chirurg het ingestem en die man is na 'n wagkamer waar hy angstig gewag het op die uitslag. Toe die chirurg uitkom het hy sommer geweet, hy kon dit op sy gesig sien. Hy het geweet wat hy gaan sê. En hy het ook gesê, ek het geweet dat ek dit nie sal kan verwerk nie. Hy het uitgehardloop, in die kellerverdieping ingegaan daar waar die motors geparkeer staan en teen die mure in sy vuiste geslaan. Hy het gesê dat God hom in sy uur van donkerte en verlatenheid alleen gelos het. God het by sy geloof verbygekyk en nie sy gebede beantwoord nie. Sy wens, sy geloof, sy sekerheid, dit het hy uitgewerk nie. Ons lees van hierdie soort geloof in Hebreërs 11, waar daar van 'n klomp geloofshelde gepraat word, waar hulle uitgebeeld word, een na die ander en aan ons voorgestel word. Alles het ook nie altyd uitgewerk, presies soos hulle dit bedink het nie. Maar natuurlik het God hierdie man wie sy dogter haar been verloor het, verhoor. Hy het in 'n sekere sin sy gebed verhoor. Sy het haar been verloor, maar daardeur is haar lewe gered. Sadrag, Mesag en Abednego se geloof het nie verwag dat God moes optree soos hulle dit verkies het nie. Geloof is nie wat ons wil hê moet gebeur nie. Geloof is vas vertroue in God. Die drie manne in die oond sou baie gebede kon bid, sou kon vra dat die oond in mekaar val, miskien selfs op die koning en sy mense, maar hulle het nie. Want dan is die kans verby dat die koning
en sy mense tot geloof kan kom en kan begin glo in die lewende God. Godse plan is altyd om in lankmoedigheid aan elkeen, ook aan die heidene, die kans te gee om die wonder en vreugde van geloof te kan leer ken. Geloof is ook nie vertrouwe in ons eie vermoë om Godse wil te doen nie. Ons kry dit hier by Job, dat hy in vertwyfeling gaan, dat hy sukkel. Sy geloof is as het ware plat geslaan. En toch het hy vertrouwe, genoeg vertrouwe, om seker die zwaarste moontlike saak na God toe te bring. Oor sy bestaan, oor hoe dat hy op die aarde gekom het. Hy bevraagteken dit, maar hy praat toch met God daaroor. Daarmee plaas hy sy vertroue helemaal op God, soos die drie manne na wie ek verwys het, en soos so baie ander, wat ons as voorbeeld ken in die lewe en in ons geskiedenis. Selfs wanneer God se antwoord nie is, wanneer jy voel asof God nie daar is vir jou nie, as dit waarvoor jy bid dat dit moet ophou, nie ophou nie, iets wat knaag aan jou en by jou bly nie verby gaan nie, om dan te bly vertrou, en sodanig te vertrou, dat jy daar die seer en swaar in jou binnigste kan laat uitkom en met God kan deel. Met hom daaroor kan praat, soos Job dan gedoen het. Dit lyk my geloof, al word dit aangeval en al is dit klein en nietig of swak, hoe ons ook al daaroor wil dink, dat geloof vrymoedigheid gee om in elke omstandigheid, op elke moontlike plek, precies dit wat in jou hart lewe, in woorde te kan omsit en dit met God te kan uitpraat. En al kry jy nie dadelike antwoord nie, het jy met die regte een gepraat. Want is God wat die geloof gee, wat jou na hom te vat. God wat die geloof gee, wat jou mettertyd laat raak sien, dat die antwoord wat jy aanvankelijk nie wou gehad het nie, tot jou voordeel was, of tot die voordeel van die mensdom, en tot God se eer en sy verheerliking. Daarom het Sadrag, Mesag en Abednego hulle geloof behou, sonder om te weet wat gaan gebeur. Daarom het Job na God toe teruggegaan, sonder dat hy geweet het, wat die uiteinde sal wees, hoe die antwoord sal klink, waardeur hy nog moes gaan, of daar enigszins 'n oplossing gaan wees vir hom. Hy kon God bly vertrou, omdat God hom daartoe gehelp het. Daar word vertel van die ou kerkvader, Johannes Chrysostomus, wat aan die einde van die 4de eeuw deur die keizer van die tyd beveel is om Christus te verwerp. Indien hy Christus nie sou verwerp nie, sou hy vir ewig uit die land verban word en nooit weer op sy pa se grond kon kom nie. Hy sê toe vir die keizer, jy kan my nie verban nie, want die hele wêreld behoort aan my vader in die hemel. Dis my vader se grond. Jy kan my nie verdryf nie. Toe sê die keizer, dan sal ek al jou eiendom
en alles wat jy het van jou af wegvat. Toe antwoord hy die keizer, jy kan nie, want die ware skat wat God gegee het, is in die hemel. Toe kom die keizer nog een keer. Hy sê, ek sal jou verban na een eensame plek waar niemand met jou kan praat nie. En hy antwoord die keizer, jy kan nie, want ek het 'n vriend wat nader aan my is as 'n aardse broer. Hy is Jesus Christus wat beloof het om altyd by my te wees tot aan die einde van die aarde. Toe het die keizer hom bloedig vererg en gesê, dan sal ek jou lewe neem. En hy het die keizer geantwoord, jy kan ongelukkig ook nie dit doen nie, want my lewe is veilig in Jesus se hoede. Hy hou my in sy hand. Dieselfde by Sadrag, Mesag en Abednego is hoekom ek het hier bygebring het. Daarom glo ons nie ons geloof nie, maar ons glo God en ons plaas ons vertroue ten volle in hom. Here help ons. Amen. Ons buig ons hoofde, dan dank ons die Here vir sy woord. Here onse Vader, dankie dat u met ons praat deur u woord, dat ons u stem kan hoor, dat u op daardie manier ook sekerheid in ons harte en ons gedagtes bring, nie net van wie u is nie, of waar u is nie, maar ook hoe u is, dat u God van liefde is, 'n God wat sorg. Ons verlaat ons graag heeltemal op u vanoggend en sê dat ons veilig in u hande is, omdat u ons help om dit te glo, kan ons dit sê. Ons sê dit ook vir mekaar as ons getuig van u goedheid en u sorg, u trou, u liefde. Sal u asseblief met ons gaan en ons lei langs die regte paai, dwars deur die vuuroonde, die omstandighede van die wêreld, waar ons getakel word deur so baie dinge, en veral begin twyfel of ons u nog glo. Dankie dat u ons help om u te glo. Ons bid dit om Christus se ontwil. Amen. Ons slotsang is lied 512, daarvan al 3 die verse. Nog nader my.
nog nader bij. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leven in sy vrede. Daarna sê ons saam amen. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Gees bly met julle elkeen vir altyd.